Lekker om oor hierdie goeters te praat. Ek gaan 'n gedeeltjie lees uit Matteus 4 uit. En toe Jesus hoor dat Johannes in die gevangenis gesit is, het hy na Galilea teruggegaan en hy het Nazareth verlaat en gaan woon in Kapernaum aan die see in die gebied van Sebilon en Naftali. So dat vervul sou word wat gespreek is deur Jesaja die profeet toe hy gesê het, die land Sebilon en die land Naftali na die see toe oorkant die Jordaan, Galilea van die heidene. Die volk wat in duisternis sit, het 'n groot lig gesien. En die wat sit in die land en skaduwee van die dood, vir hulle het 'n lig opgegaan. Van toe af het Jesus begin om te preek en te sê, bekeer julle, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. En terwyl Jesus langs die see van Galilea loop, sien hy twee broers, Simon wat genoem word Petrus en Andreas sy broer, besig om 'n net in die see uit te gooi, want hulle was vissers. En hy sê vir hulle, kom agter my aan, en ek sal julle vissers van mense maak. En hulle het dadelik die nette laat staan en hom gevolg. Kom agter my aan, en ek sal julle vissers van mense maak. Hier in Matteus 4 lees ons ook 'n ander tema, in Asias gaan ek nou vir julle verduidelik hoe dit van toepassing is, maar die ander tema wat in die AP Kerk belangrik is, is hierdie tema van lig in duisternis. En hier kry ons dit ook, dat die Here hierdie boodskap bring, en dat hy juis in sekere gebiede opgetree het, sodat vervul kan word, die volk wat in duisternis sit, het 'n groot lig gesien. En die wat in die land van en skaduwee van die dood is, vir hulle het 'n lig opgegaan. So die AP Kerk se embleem is lig in duisternis. En Asias se embleem is, en daarby gaan ons nou terugkom, die hele vis simbool, maar dan ook die heë van Asias wat die vishoek is, juist na aanleiding van hierdie roeping wat die Here vir ons het. En in 'n netedop definieer dit dan ook Asias, maar uit die woord uit, as ons vra wie is ons, wat wil ons wees, wat kan ons verwag, dan kan ons weet, dit vorm ook ons verwagting. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Liewe Here, ons sê vir U dankie vir U goedheid. Ons dankie dat ons as jong mense by mekaar kan wees, en dat ons mag weet, dis nie net ons wat nou hier in 2022 deel van Asias is nie, maar voor ons het honderde, dalk duisende, alreeds die Asias pad geloop, en het elkeen van hulle ook herinneringe en dinge wat hulle onthou en wat vir hulle kosbaar is. Here, so ook ons van 2022, party wat al vir 'n rukkie hier is, en party nog nuut en vreemd, en ons wil vra dat ons ook sal weet waarmee ons besig is en wat ons doen, en dat U ons ook sal seën in dit wat ons doen, en ons sal gebruik in U koninkryk, om U lig uit te dra, en om mense na Jesus toe te lei. Seën ons in ons saamwees, dankie vir hulle wat ook hier saam met ons kan wees, en wil U ook hulle herinneringe en hulle gedagtes ook in ons laat lewe, wil U hulle boodskap ook seën. Ons vra dit in Jesus naam, amen. Ek gaan nou begin en vir julle 'n bietjie vertel van wie is Asias en wat kan jy van Asias verwag. Dan gaan oom Pieter 'n bietjie praat van sy tyd. Oom Hendrik het gesê, kyk, oom Pieter is nou heel wat gryser as ons ander. So as gevolg van die ouderdom gaan ons hom die geleentheid gee en dan gaan oom Hendrik, gaan hy vir ons bietjie sy herinneringe deel. En dan gaan ons afsluit, Dominee Skalk het vir ons 'n video boodskap gegee, want Dominee Skalk verjaar vandag en is 'n groot geleentheid vir hulle gesin. Maar hy het ook die moeite gedoen om vir ons 'n video boodskap te gee en vir ons so bietjie te sê van toe hy student was, hoe was die dinge gewees. So Henry, as jy vir ons die tweede skuifie kan opsit. Asias staan vir Afrikaanse Studente Jeugaksie.
En die S wat daarbij komt is nou maar net om een woord vol te maken. So as jy as 'n studente jeugaksie van AP Kerk Pretoria Oos. AP Kerk Pretoria Oos is gestig op 8 November 1987. En as jy as het ergens in 1988 ontstaan. Ek weet nie Mariana of jy kan onthou precies wanneer nie. Ja, so ergens, dit was my eerste jaar by die teologiese opleiding, en ons was een klompie studente gewees, nie baie nie. Die Hanlo, ek dink jou pa was seker, hy was toe eerste jaar was hy gewees, en daar was een paar mense gewees, so ons was een hele klompie gewees, en ons koshuis was ons daarom een paar, JP'se pa was daar gewees, of het hy later bygekom in die koshuis was ons daarom 'n klompie gewees, maar ergens in 88 het ons agtergekom, hier is genoeg studente, dat ons ook gaan saam groepeer. So Asjas is dan hierdie jaar, as die kerk 35 jaar oud is, is Asjas dan 34 jaar oud. En dan die eerste studentekamp is gehou in 1989, en as ek reg onthou, was het hier by Wonderwater, daar by, ach man, wat is hierdie dorp op pad Rustenburg toe? Koster. Ja, daar by Koster was die eerste studentekamp gewees, en ek dink die tweede kamp was hier by Hartbeespoortdam, en toe daarna toe dominee Danilo nou in die beheer kom, toe het hulle nou na lekkerder plekke toe gegaan, hulle het see toe gegaan, daai tyd was al baie geld gewees, mens kon as jy as studente kan by die see gaan, nou, those were the days, my friends. Ek hoop ons kan het weer doen, want nou is het net geweldig duur, as een mens het kan doen, snaaks genoeg, nou het ons eindelijk so baie, maar dit is moeilik om daai goed te doen, daai tyd het hy ou niks gehad nie, maar jy kon bekostig om een kamp by die see te gaan hou. Vreemd hoe dit werk. So, Asjas het homself gevestig. Ek is nie heeltemal seker wanneer het die embleem ontstaan en wie die embleem uitgewerk nie. Maar hierdie embleem mimiek die ichthus vis symbool, wat een symbool van Christene is. Nou, die Hanlo, kan ek jou vra om te sê waarvoor ichthus staan, die akroniem. En in die Grieks? Lambert? Jesus Christus, Theos, Huios, Soter. So Jesus Christus, Seun van God, Redder. Nou daar het ek vir julle, dis blijkbaar een afbeeldingkie waar Ichthus, wat het geskryf staan daar langs die Ossewawiel, ek weet nou net nie of die Ossewawiel die selfde tyd gekom het nie, maar dis blijkbaar in een van die katakombes, is dit een van die vroeë uitkerwings, want die Christen het so by mekaar gekom, later het hulle net die visie symbool gebruik, want hulle het geweet, ichthus beteken ook vis, maar as jy die letters, dan nou elkeen een betekenis gee, een ander woord spel, dan spel jy uit Jesus Christus, Seun van God, Redder. So, die Asjas embleem, mimiek, daar die vis symbool, daar was 'n tyd gewees wat mense die visplakkerkie ook op hulle karre geplak het, om te wys, jy's 'n Christen. So Asjas se simbool wil vir ons sê waar ons geanker is, en wie ons bely, en waar ons onsekerheid vind. Die J van Asjas is dan baie slim, daar die vishoek, na aanleiding van die gedeelte wat ons gelees het, en Markus 1 vers 17, waar die Here vir ons sê, kom agter my aan, ek sal julle vissers van mense maak. So die hele bedoeling van Asjas is dan om mense te bind aan Christus. Hoe doen ons dit? Die volgende skuifie. In die gemeente het ons op 'n stadium weer gekyk na ons bestaansdoel en 'n bietjie strategiese beplanning gedoen. En ons het gesê, een gemeente beweeg in drie rigtings. Daar is die beweging na bo, wat aanbidding is, eredienste en so meer.
dan is daar een beweging naar binnen, wat die opbouw onderling behels, en daar is die beweging naar buiten, wat uitreik en uitbouw moet wees. So in Asjas het, nog voordat die gemeente die hele nieuwe structuur gekry het, het Asjas al gesê, ons som het op met ons drie bouwstenen, en die volgende skyfie sal dit vir julle sê, en dit is dat ons opbouw, inbouw en uitbouw. So as jy in 'n netedop wil sê, waaroor gaan dit by ons, dan gaan dit oor hierdie opbouw, waar ons in ons verhouding met die Here tot aanbidding kom. Daarom is eredienste en die eredienst bywoning, is net so 'n Asjas aksie, as enige deel van die program, wat een mens ergens mag hê. Want dis die aanbidding. Nou ja, ons probeer ook in ons program, probeer ons hierdie drie bouwstenen ook gebruik, dat ons bij aanbidding gaan uitkom, want daaruit vloei alles. As ons die opbouw laat val, dan is ons maar net 'n studentenvereniging of 'n vriendenkring of wat ook al. So die opbouw is belangrijk, dat het gaan om Christus. Die inbouw is belangrijk en wat julle nou gedoen het met die blitsafspraak is deel van inbouw om elkaar beter te leer ken. Op die kamp sal julle onthou wat ek vir julle gesê het met die Maslow behoefte piramide, dat Maslow op die ouwe ook gesê het, jy moet kom by behoort aan. En eers as jy by behoort aangekom het, kan jy met verdere ontwikkeling uiteindelik kom om jouself ten volle uit te leef. So dit is belangrik, hierdie inbou wil vir jong mense 'n plek gee waar jy kan weet jy behoort aan. En julle gaan hoor waarskynlik, ek weet nou nie hoe oom Pieter of oom Herman dit gaan sê en of ag Hendrik of hulle dit gaan sê nie. Maar hierdie behoort aan en die vriendekring is geweldig belangrik. Maar ook dat ons nie net nuwe vriende soek of wat ook al nie, maar dat ons in Christus ingebou word en dat ons ja, Petrus gebruik die beeld van 'n lewende gebou, lewende stene wat opgebou en ingebou word en elkeen van ons moet toegerus word om ons plek te kry en dit sal nie gebeur as ons nie mekaar ken en nie deel is van mekaar nie en daarom gaan julle dit sien en julle gaan dit reg deur die loop van die jaar sien. By elke geleentheid is daar een of ander vorm van ken mekaar, want by elke geleentheid is daar mense wat nie inkom en wat allemaal nie so goed ken nie. En ek dink het is belangrik om te sê met hierdie inbou, na eredienst, as ons in die saal staan, dan is het elkeen van ons se verantwoordelikheid om te sien of daar iemand is wat alleenig staan en sy koffiekies alleenig drink, wat iemand het om mee te gesels of nie het om te gesels nie. Is lekker as daar een magteleitende Anelda en een Elrika is wat het doen. Is die hulle werk nie? Dis ook nie hulle persoonlikheid nie. As julle nou dink aan ek self wat in die saal allemaal gaan groet, dis nie my geaardheid en my persoonlikheid nie. As ek sou kon kies, het ek ook in een hoek gestaan en my koffiekies alleenig gedrank. So kom uit jou gemakzone uit. Want so trek ons mense in. Mense verskil van mekaar, maar hulle het nodig om hierdie Christen liefde onderling te beleef. En weet julle wat, dit is nie so moeilik om na iemand toe te stap en te sê, hoorie, ek het jou nog nie gesê nie, wat is jou naam? Welkom. Is dalk een keer moeilik, tweede keer baie makliker, derde keer is dit 'n gewoonte, en gewoontes vorm karakter. En later word dit 'n maklike manier om dit te doen. So onthou dit, met die inbou, ons is ook nie net met spesifieke programme besig om in te bou nie. Maar is 'n ingesteldheid. En dieselfde met uitbou. Die jeuggedeelte, die vishoek. Ons moet na buite gaan. Ons moet vissers van mense wees. Ons moet die opdrag wat die Here vir sy kinders gee om te getuig, moet ons ernstig opneem. Nie as 'n aangeplakte stuk ding wat ek nou moet doen, nou moet ek in die mout kom om te gaan getuig nie. Maar weer eens, dit moet ons karakter wees, dit moet ons manier van
van lewe is, dat ons met vrymoedigheid vir mense kan vertel en dat ons kan uitreik na mense en dat ons hulle kan inbind in 'n gemeenskap van gelowiges wat omgee. By die inbind kom ons by die volgende skuifie en julle gaan daar twee goeters op hierdie skuifie sien. Aan die linkerkant is daar 'n druppeltjie gom en aan die regterkant is daar 'n troffel en sement. En die gom en die sement vir Asjas is Bybelstudie. En vir mense wat dalk later kyk en wat dalk wonder ook, hoe maak 'n mens om 'n jeugaksie te begin? Wil ek dit sê. Sorg dat die verhouding met die Here, dat Bybelstudie die gom en die sement is waarmee jy werk. So dikwels kry mens dit. Dat mense wil begin in 'n gemeente met 'n jeugaksie en hulle sê, kom ons maak dit vir die kinders lekker. Ek het al baie sulke pogings gesien, en ek het nog nie een van hulle gesien wat suksesvol is nie. Die gom en die sement wat ons aan mekaar bind, is om saam te groei rondom die woord. Daar leer ons mekaar ken, daar leer ons mekaar baie, baie dieper ken as met enige blitsafspraak. Want daar praat ons op 'n geloofstaal met mekaar. So ek wil vir julle uitnooi, ek weet dis nie altyd moontlik nie en julle sal dit ook hoor, dat die mense van ons paneel ook sê, ja, daar is toetse en daar is eksamens en daar is partykeer wat 'n ou se program net baie druk is. Maar maak 'n punt daarvan, om soveel as wat jy kan die Bybelstudie op 'n Woensdag by te woon. Ek wil nie sê daar word 'n kerngroep gevorm of wat ook al nie, want ons het nie 'n kerngroep en 'n buitegroep, is nie 'n skilpaddop oorlewingskamp of wat ook al waar daar 'n buitegroep is wat sekere goed doen nie. Maar in 'n sekere sin is dit tog so. Ja, ons Sondag aand byeenkomste is belangrik. Maar kom by die Bybelstudies uit. Want dit is die gom en die sement. En dit kan jy verwag, dat 'n mens by daai Bybelstudies saam gaan gesels, dit is groep Bybelstudies, jy gaan geprikkel word om te dink, jy gaan deel kan neem, jy gaan ook nie op die spot geplaas word noodwendig nie. Jy kan ook luister as dit in jou geaardheid is, maar stelselmatig moet jy ook in die Bybelstudies groei om deel te kan neem. Hoekom? Julle is leiers in die studentewêreld. Studente is die leiers wat op die ou einde in gemeentes gaan optree en leiding gaan neem. En deel van die toerusting is dat julle ook in staat gaan wees om daardie geestelike leiding te kan neem. As jou 2 of 3 of 4 of 6 jaar hier in Pretoria verby is, dan moes Asjas ook gehelp het om jou te vorm, om dit wat hier gedoen word, in 'n ander gemeente te gaan dupliseer. Goed, dan, 'n volgende ding wat ons doen, is aktuële. Daar gaan julle nou sien, ons het 'n prentjie daarvan, prof Alwyn, hoekom? Omdat hy die mooiste van ons profs is. En ek kan dit sê, want die ander is nie hier om hulle... Nee, ons probeer juist by ons aktuële, probeer ons mense kry wat werklik ingegrawe is op 'n ding, dat ons werklik toegerus kan word. Vir my persoonlik, as die dominee van hierdie gemeente, is dit geweldig belangrik, dat ons jong mense toegerus moet word, en dat ons ook goed toegerus moet word, en daarom kry ons die beste van die bestes om ook te kom praat wanneer ons aktuele aanbied, en ons probeer soveel as moontlik ons professore van die APA gebruik, en ek dink as 'n mens hulle hoor, kom jy agter, maar dit is ouens wat wêreldklas leiding gee. So ouens, wees maar hier, daar op die regterkant sal julle sien, is nou baie klein, het ons 'n prentjie van Tannie Susan Grobler, wat ons ook gebruik, wat geweldig doen om mense te help in ontwikkeling,
in goeders oor tydsbestuur. En ja, daar gaan ek nou geheim gee. Een van die aktuele gaan wees oor tydsbestuur. Ons wacht net bykie dat jylle in die drukgang is, dat jylle het nodig het om te voel hoekom is het nodig. En as die akademie en die program jou van al die kante afdruk, gaan ons op een aand gaan tannie Susan hier wees om die druk van jou skouers af te halen, vir jou te sê, hoe beplan jy en wat maak jy om te sorg dat alles wat gedoen moet word en wat belangrik is, een plekje gaan kry. Ja, so ons recycle so bykie van ons boodskappe, maar ons doen het op een manier dat daar elke keer een ander invalshoek is, omdat ons graag die toerusting ook vir ons mense wil gee. Ons het sosiale kampe, ons het die Majuba ding wat op hande is, wat baie kort, oor 2 weke daar is, ons het die spitbraai van Saterdag, ons het ander braaie by die kerk, onthou van die 20ste, gaan ons ook nog na die diens weer braai, en het is een verwelkoming vir die tikkies wat uiteindelik in Pretoria aangekom het en opgedaag het. Sê die ouwens van die Akademie van Soltek is al moegklas gedraf, en die tikkies het nog nie eers begin nie. So maar ons braai weer, ek het vanoggend by die kerk gesê, hier in Februari en Maart gaan die skape maar afchop. Ons gaan hulle opeet, want ons het dit ook nodig. So ons het sekere goed wat ons gaan doen, van ons sondagaande wissel ons af met bykie ligter programme, wat bykie sosiaal is. Maar Asias is op die ouwe einde nie een studentenvereniging wat vir julle sosiale program moet voorsiening maak nie. Daarvoor word vriendebande gelê onder julle. En daar is dinge wat julle onder mekaar reël wat die sosiale is. So in een netedop, wie is Asias en wat kan ons van Asias verwag? Jy kan verwag dat jy hier toegerus gaan word. Jy kan verwag dat jy deur Asias gebind gaan word aan die Here en aan mekaar. En jy kan verwag dat Asias vir jou die toerusting gaan gee om as 'n volwasse gelowige jou roeping te kan uitvoer wanneer jy nie meer in hierdie gemeente en in hierdie studentegemeenskap is nie. So ouens, gebruik die geleentheid, tyd loop baie vinnig en tyd gaan baie vinnig verby. Maar gebruik die geleentheid en wees deel en skakel in en groei en bou na bo en na binne en na buite. Dankie, oom Pieter. Nou van die jeug na die grysheid toe. Baie dankie, dominee Attie. As ek nou so, ek wil nou sê, mens kan sien wie is die oudste deur te kyk wie die beste baard, maar dit gaan nie werk nie. Soos julle weet is ons, as gereformeerd is, in die AP Kerk, by uitstek Calviniste. Nou, ek sien na, lach klein Danilo vir my klaar, want lyk my nie, ek weet nie of hy saamstem of daarmee verskil nie, ons sal later hoor, maar nou sal ek julle sommer vraag, wat het Calvin gesê, wat is die belangrikste aspek van die godsdienst? Ja, dit is eintlik baie makkelijk, nee. Calvin, miskien moet ek vir tannie Mariana vraag. God se eer is waaroor alles gaan. God het alles geskep tot sy eer, tot sy verheerliking. Alles is daar om God te eer. Die hele heel al bestaan tot God se eer, en ons godsdienst draai om God se eer. Nou, as julle so vanaf van my 2 minuut opsomming vraag, wat in 10 sekondes gesê word, waaroor gaan Asias? Is in die eerste plek om die wonderbare God wat ons aanbid te leer ken, so dat ons hom kan eer. Mens kan nie werkelijk iemand eer wat jy nie ken nie. En by uitstek is Asias die plek waar ons God leer ken, en ook in alle opsigte probeer om te eer. Nou, is bykie moeilik vir my om vir julle van Asias te vertel my ervaringe in Asias, want dit strek oor 'n paar dekades in werklikheid, want ek was in die voorreg om in die gemeente te wees, en Asias het in baie opsigte met baie dinge oorvleel. Ek kan nie vir julle altyd sê,
wat was Wenjas, wat was Asjas en ander geleenthede in die gemeente nie. Tenminste is ek baie bly om vir tannie Mariana te sien. Ek het nou gedog, ek sal die een wees wat die langste by Asjas was, maar ek, sy lyk vir my baie duidelik, of sy nog inskakel, so sy is verseker die langste by Asjas en sy sal seker vir julle nog baie staaltjies kan vertel. Maar my eerste ervaring met Asjas was, ek het nou nie soos doem nie, at die 88 al by Asjas aangesluit nie. Ons het eers hier in 91 rond in die AP Kerk aangekom en toe is hierdie kerkgebou net gekoop en ons eerste sosiale geleenthede by Asjas was om hierdie saal se dak te slaan. Al die houtpaneeltjies wat daar bo is, wat noem mense dit, nou kan ek wil nie die Engels gebruik nie, want ek verseg om Engels te gebruik, naughty pine, die paneel, pine, kom. Denhout stroke is met fisies met studentenhande en met hamers en met steiers daar opgesit, so dit was die eerste begin van Asjas, dan natuurlijk Asjas aktueel en bybelstudie, soos dominee Atti sê, die belangrikste waarom Asjas altyd draai en moet draai, is om die Here. As ons die Here uit die oog verjoor, as ons begin een sosiaal verkeer sonder om die Here in die oog te hou, dan het ons niks bereik nie. Ek sien Chandra lag vir my, maar dit is seker omdat sy so trots is, omdat haar twee ouderlinge, sy is die enigste een hierso onder julle wat twee ouderlinge het, en hulle sit al twee van hand hiervoor. En as julle nou wonder hoe werk het, kan julle maar vir hulle nou vraag. Maar sy, hulle gesin het twee ouderlinge, en hulle kry twee ouderlinge besoeke, oom Hendrik en ek. Maar in elk geval, Asjas is nie net een plek waar ons van die Here leer, ek moet sê, in my eie lewe het ek baie van my ouers geleer by Asjas. Want, ja, ek sien Pieter is nou bekommerd, want hy weet nou nie wat het ek van sy opa en oma geleer nie. Maar, in die beginjare en eintlik oor baie, baie lang jare, in Asjas het Asjas geopen elke kwartaal met pannekoek of wafels of een of ander lekkernye by die Mollers huis. Dis nou my ouers huis, nou nie my huis nie. So, Asjas het elke begin van die kwartaal daar by mekaar gekom en dan is daar lekker geëet en goeders. Was heel wat groter groep as wat julle nou is. Ons was op een stadium na by die 100 studenten en dit het nog als bietjie getners, maar gelukkig het my ouders daar een redelike groot huis gehad. En dan is daar pannekoek gebak en goeders. Hoekom ek sê ek iets van my ouders geleer het? Christelike gasvryheid. Want ek kan nie dink vandag hoe mens een klomp kinders nooi om te kom pannekoek eet en goeders nie. Ek weet nie hoe my ouders dit bekostig het nie. Hulle was nie ryk mense nie, maar hulle elke kwartaal is daar pannekoek geëet en dit het natuurlijk ook aanleiding gegee dat Asjassers in ons huis gekom het baie, baie gereeld. So het het ons die kinders van die lig ontstaan in ons sitkamer, baie stranddienstkampe is in ons sitkamer gereeld en beplan en oor jare het ons baie mense leer ken. Nou, dit is, as julle nou, ek weet nie wie van julle luister, die oordenkings wat deur die kerkkantoor elke dag uitgestuur word nie, dus ons gebruik om elke aand voor huisgodsdienst, dan luister ons daarna. Danilo het nou die dag gesê, die predikante beraad is wonderlik om weer vir 'n slag vriende te sien. Nou, vir ons, of vir my is dit baie lekker, as ek by jou in orde kom, al die oud predikante is ook oud vriende. Want ek het hulle allemaal by Asjas leer ken. Hulle is nie net een predikant in die AP Kerkverband nie. Hulle het deur jare vriende geword. Ek ken omtrent allemaal van hulle. Hulle is allemaal goeie vriende. Het is lekker om hulle by die synode te sien. Het is nie net lekker om die predikante te sien nie. By synodes en ander geleenthede sien een mens ook ouderlinge in ander gemeentes enzovoorts wat allemaal by Asjas was. En dit is baie lekker om het te sien. Om ander te sien waarmee mens jarenlang te doen gehad het. Nou, Asjas en kinders van die lig oorvleel ook in baie opsigte en daar het ek ook goeie vriende gemaakt. Daan Moller, wat eintlik sy naam Daan Skutte is, het 'n vyfde kind in ons huis geword, omdat ons saam baie kampe gedoen het. Ek myself was op 18
kinders in die ligkampe, Daan moet seker baie na aan 30 toe gegaan het. Ek kan hom nie onthou nie, precies nie. Ek het hom nooit gevra nie. Maar ek moes maar ophou, want Pieter het te veel gehuil by die kampe en Sondagoggende het ons byvoorbeeld nie oos toe gekom nie. Ons was in Wesmoed altyd gewees, want ons het kinders aangery na die kerk en na die verbondsonderrig. Pieter is daar gedoop, omdat daar nie tyd was om hom hier te doop nie. Ons moes by kinders van die lig werk. En deur jare het ons baie, baie goeie vriende gemaak. Maar wat dominee Attie sê, dat Bybelstudie integrale deel was, is absoluut waar. Ek kan nie meer mooi onthou waar het ons van Asjas na Wenjas gegaan nie, maar as ek nou moet sê hoeveel jare het ek en Tannie Mariana byvoorbeeld saam Bybelstudie gedoen, was baie, baie jare. By Olof hulle wat daar sit, sy ouers het ons vir jare aan die huis Bybelstudie gedoen, en by baie ander mense, maar dit is waar. Wanneer ons moet kyk na Asjas en wat dit beteken, wat ons kan verwag, moet ons altyd in eerste plek weer terugkom by die Here. Die Here is absoluut die belangrikste. Wanneer Asjas nie vergader rondom die Here nie, dan is Asjas slaag nie in sy doel nie, is dit 'n sosiale vriendekring en hy dit nie werklik nut nie. Die Here is regtig die belangrikste en hy hoort in elkeen van ons se lewens die belangrikste wees, en daarom moet Asjas ook 'n plek wees waar ons mekaar sluip. En dit is werklik die geval. As ek dink aan baie gevalle op tikkies en ander plekke waar ons by mekaar gekom het, opgestaan het vir beginsels uit die woord ensovoorts, dan is dit dinge wat in my sluip. En mens kom nie by jou gesin uit, by dit wat jou kinders leer, as jy nie ergens self ook daarin onderrig is en opgevoed is nie. Nou die belangrikste plek natuurlijk is nie Asjas nie, net in geval jy wonder, maar jou ouerhuis, daar waar jy geleer het van kleins af, aan jou moeders nie, by jou vader in jou huisgodsdienst, wat godsdienst vir ons moet wees, wat die groot Here is wat ons aanbid. Maar daai dinge word geslyp en verder gevoed en gevorm by Asjas, en ek hoop werklik julle gaan elkeen gevorm word om die kinders van die Here te word, wat in groot mate tot eer van die Here sal leef, sodat die mense julle goeie werke kan sien en ook die hemelse Vader kan loof en eer. Baie dankie. Sjoe, julle, ja. Het is 26 jaar terug dat ek klas eerste jaar was. Wie is eerste jaar hierdie jaar? Stek net gou 'n bietjie op jou hande. Sjoe, sommer 'n hele klompie. So net van die gemeente se kant af wil ek daarom vir julle, ek is daarom 'n ouderling, ek kan daarom sê welkom hier by ons in die gemeente. Maar 26 jaar terug was ek eerste jaar hier gewees. En ek dink op skool was dit vir my bietjie vreemd, onthou daai jare, dis nou 1994, 95, dis met die oorgang in die nuwe Suid-Afrika, jy mag nie jy wees nie, want dit is 'n sonde om te wees wie jy is, en ons kom uit 'n tyd waar dit moeilik was vir 'n jong mens om homself te identifiseer in 'n omgewing waar jy nie welkom is nie. En toe ek matriek was, was daar 'n stadium gewees wat ek gewonder het, aanbid ek God reg, want die skool tendens was heeltemal charismaties. Die ACSV wat daai jaar in die skool baie aktief was, het al vroeg in die hoërskool daar, het hulle baie begin charismaties wees, en ek het nie tuis gevoel daar nie, en ek het gewonder, is jy op die regte pad? Het jou ouers jou reg groot gemaak? Jou politieke siening was verkeerd vir die daaglikse, vir elke dagse dinge, en aan die einde van my matriekjaar was ek deur mekaar. Ek het gewonder, is ek op die regte pad? Is wat ek besig is, dit wat my ouers my geleer het, die regte ding. En toe kom ons by Asjas, kom ons hier in die AP Kerk, en ek kom by die AP Kerk jeugdhuiste daai jare, en daar voel ons thuis. Hoekom? En dis ons mense. Ons was ook 'n groot groep gewees, ek dink nie ons was daarom heeltemal 100 nie, maar 'n groot groep, ek sal sê, effens meer as julle, ons het twee stranddienste in die eerste jaar, ons het 'n stranddienst St. Lucia toegestuur, en ons het 'n stranddienst Richards Bay toegestuur.
Julle, ons moes kering doen om Strandhuis toe te gaan. Daar is onderhoude gevoer, so dat ons kon nie allemaal vat nie. Ons moes onderhoude voer om kering te hê vir Stranddienste en ons kon twee volledige Stranddienste stuur, St. Lucia en Richards Bay toe, wat natuurlijk vir enige student wat dit al kon bijwoon, verskriklik baie beteken. Hoe jy groei in jou geestelike lewe is ongelooflik. En ek hoop dat elkeen van julle ook op een stadium by julle by die Stranddienste, doen hulle nog Stranddienste, nie meer op die ouende nie. Goed, maar dit is kinders van die lig se fokus. Ja, so daai tyd, toe ons eerste jaar was daar nie kinders van die lig nie, kinders van die lig het eers hier in my derde jaar begin, dink ek. Het ons ook kinders van die lig saam met Daan en Pieter en die manne begin. En fantasties dat dit vandag nog werk. Ek dink daar is verskriklik baie werk wat julle ook daar kan gaan doen. As jy al ooit gewonder het hoe dankbaarheid in 'n kind se oë lyk, dan kan julle as of kinders van die lig toe gaan te gaan kyk hoe lyk dankbaarheid in kinders se oë. Ek dink hierby Asias kon ek die Here dien soos wat ek wou. Ek kon Majuba toe gaan sonder dat iemand skeef kyk. Ek kon die Here, ek kon 'n Christen boerseun wees sonder om skaam te wees. En ek dink dit is wat die belangrikste is vir ons. Die beste tyd van my studentelewe was hier by Asias. Ja, die koshuis het sy dinge gehad, ons het baie lekker tye by die koshuis ook gehad, maar hier by Asias was die beste tyd van my lewe en ek dink ons het goeie vriende gemaak. Ek dink Dominee Atti het so gesê, oom Pieter het so gesê, jy het vriende gemaak wat vandag nog staan. Manne en dames wat jy vandag nog enige plek kan raakloop en is so alles of jy, al het julle mekaar jare laas gesien, het jy onmiddellik 'n voet om op te begin gesels. En is vriendskap wat houdend is vir altyd. Natuurlik is Asias 'n baie goeie alternatief vir ons deur mekaar wêreld. Ons almal weet wat gaan rondom ons aan, ons is nie blind nie, ons kan sien. En hierdie deur mekaar onderste boe wêreld maak Asias dit alles sin. Wat ons by Asias leer op 'n geestelike vlak, maar ook op 'n persoonlike vlak, maak dat ons die lewe in die oog kan kyk. En dit is toch belangrik. Ek het my vrou as 'n jong meisie ontmoet hier in Asias, en as dit vir van julle hoop gee, daar is hoop. Oom Pieter, jy ook maar by Asias, Dominee nie by Asias nie, ek sien julle, ons is al op die tweede geslag by Asias, julle van julle ouers was my seniors gewees, saam met oom Pieter, julle is die tweede geslag Asiasers wat oorvat hierso, en dit is wat uit huwelike, hoofsaaklik uit huwelike wat hier uit Asias ontstaan het. Vreeslik baie van ons vriende en mense van ons tyd wat mense wat julle ken. Nou nie prof Alwyn nie, ons het gesukkel maar met hom. Maar van die ander predikante het allemaal maar hulle meisies hier ontmoet. Jy weet, my ouers het ook altyd gesê, my oupa en my ouma eintlik het gesê, as jy 'n vrou wil hê, in die geval ek andersins, as jy 'n man wil hê, dan moet jy daarom sorg dat sy kerk reg is en die politiek reg is, dan het jy 99% van die bakleie in jou lewe uitgesorteer. En hier is die plek. So, ek wil nou niks aanhelp nie, maar dit werk. As een mens hier jou man of jou vrou, toekomstige man of vrou raakloop, dis dit die regte ding. Dis die regte plek. Moet dit nie gaan soek op ander plekke nie. Hier is die regte plek. Ek dink iets wat ek vir my vrou vra, wat het Asias vir haar beteken? Ek het nou met die koshuis omgewing net so te loop. Hoeveel van julle is in die koshuis? Niemand nie, hè? Niemand nie. Ja. By ons in ons tyd was dit 'n uitsondering as iemand nie in die koshuis was nie. En dit is hoe die tyd verander het, nê? Almal was in die koshuis. Daar was enkelinge gewees wat dagstudente was of wat hier by hulle maal in die huis gebly het. Groot meerderheid van die studente saam met wie ons in Asias was studente gewees. In die koshuis gewees. Ons het selfs wyke gehad, die kerkraad het, ek was al op 19 of 20 ouderling vir die studente wyke, omdat ons die koshuise opgedeel het in wyke, so elke koshuis, ek was by die dames koshuis ouderling, dit was baie lekker. So, dit was die regte plek, dink ek, om die mense te ontmoet wat soos jy dink en wat soos jy voel.
Wat vir my vrou baie beteken het, is dat sy het nie, was nie in 'n koshuis gewees nie, maar sy het dadelike gebondenheid, ek dink Dominee Attie dit net nou gesê, sy het dadelike gebondenheid gevoel hier, daar was nie 'n daghuis of 'n koshuis of iets waar sy andersins betrokke was nie. Asjas was die plek, dis waar sy haar vriende gemaak het, dis waar sy gekuier het, dit is waar sy my ontmoet het, en, maar sy het daai gevoel van gebondenheid gehad, iets wat vir haar iets beteken, andersins sou sy maar net weggedryf het, sou sy maar net hier aangekom het, een of twee keer dalk kerk toe gekom het, en besluit het, weet dis dalk nie vir haar nie, of wat ook al die geval mag wees, wat met baie van ons studente gebeur, daar is so baie studente wat nie hier uitkom nie, hulle studeer hier, maar hulle kom nie hier uit nie, en dis baie belangrik, denk ek, wat Dominee Attie sê, is om hulle daai, om daar in te trek, as hulle die eerste keer hier kom, is waar ons daai vishoek moet inhaak, want hy mag dalk nie 'n tweede keer kom nie, so onthou dit asseblief. Ek denk, was verseker vir my 'n geestelike tuiste. Ek het my God hier baie beter leer ken as wat ek denk op enige ander plek sou leer ken. Ek het ongelooflike diepte in my geloof ontwikkel wat dit my grootmenspad vir my beter gemaak het. Ek sê vandag vir die kinders in die belydenisklas hoe belangrik dit is dat jy daardie lessies moet leer, dat die dag as dit met jou moeilik gaan. Nou ek weet in julle lewe is moeilik eksamen. Nou as ek nou terugkyk oor hoe moeilik eksamen was, dan was dit regtig nie so moeilik nie. So onthou dit net so bietjie. As jy dink die eksamen is moeilik, wag tot jy groot mense is. Maar daar is 'n tyd en dit is 'n belangrike stapie wat 'n mens voet. Jy moet deur hierdie stappies gaan om te sê, hier is my moeilikste ding wat ek nou beleef is eksamen. Maar hoe die Here mens daardeur dra. Hoe Asjas gesê het, dis nou eksamentyd, o, ons is allemaal te besig, ons kan nie Asjas hou nie. Dan sê ons maar goed. In eksamentyd op 'n woensdag aand kom ons voor die ou lettere by mekaar en ons sing net vir 'n halfuur. Dit gaan nie lank vat nie. Ons kom by mekaar en ons sing. En ons sing geestelike liedere en as ons daar uitgaan is ons weer reg vir leer. En dit beteken baie. Ek dink dit is iets wat julle self sal kom julle net hier by mekaar of waar ook al julle by mekaar kom. 10, 15 minute sing, gaan weg en gaan studeer. Dit beteken nogal baie dink ek vir 'n student. Ek dink, in die laaste 26 jaar het ek Asjas, dis van, ek was hier eerste jaar en ek het nie van hierdie gemeente weggegaan nie. So vir die laaste 26 jaar was ek lidmaat van hierdie gemeente gewees. Ons het Asjas gesien opgaan en ons het Asjas gesien afgaan. Hulle het minder mense, tot op 'n stadium het ek gewonder, baie hartseer gewonder, is Asjas besig om dood te gaan. Is hierdie geliefde studentenorganisasie van my besig om tot nie te gaan. En dank Vader dat het nooit gebeur het nie, dat het op een stadium baie klein geraak en toe weer stelselmatig opgebou. En ek is baie dankbaar om te sien dat daar so baie van julle hier is, want daar dieselfde geestelike tuiste wat ek ervaar het, wens ek vir elkeen van julle toe. Die besondere ervarings wat ek hier in Asjas gehad het, wens ek vir elkeen van julle toe, want dit is besonders. En ek dink, dit is hier, ek het geskryf voor ek geweet het wat hierdie ander manne gaan sê, is deel van die feit dat waarom die Asjas in ons tyd groot gegaan het, was ook omdat ons as bestuur daai tyd gesê het, die eerste beginsel van Asjas is dien die Here. Hou die Bybelstudies, sing geestelike liedere saam, dit is die beginsel wat Asjas laat groei. Nie ons het die beestelike, ons het die geestelike deel en 'n beestelike deel gehad. Dit is nie die beestelike deel wat Asjas laat groei nie, dit is verseker die geestelike deel. En dan wil ek laastens 'n uitnodiging rig aan julle. Asjas is nou al vir, hoeveel het ons gesê, 32 jaar, nie? 35 jaar deel van hierdie gemeente. Julle is nou nie, julle is nou eerste jaar, tweede jaar, derde jaar, vierde jaar. Julle is nie in hierdie gemeente, maar Asjas is al vir 35 jaar lid van hierdie gemeente. So, hierdie gemeente sien julle as lidmate van hierdie gemeente. Julle is deel van hierdie gemeente. En ons wil hê julle moet deel wees van hierdie gemeente. Wees deel, word diakens. Is nou jammer dat jylle nou nie meer dames studente koshuise het, wat jylle kan ouderlinge wees nie, maar word diakens in hierdie gemeente. Word deel van die dames aksies, van die sisters aksie in hierdie gemeente. Ja, dit voel vreemd, die ou tannies praat dalk baie en hulle praat oor ander goeters. Maar daar is 'n baie spesifieke nis wat jylle as jong dames by die sister aksies kan kom vervul. Daar is 'n baie spesiale werk wat julle as jong diakens in hierdie gemeente kan kom vervul. Moenie dink ons is 'n
externe organisasie van AP Kerk Pretoria Oos nie. Julle is 'n integrale deel van wat hierdie gemeente doen. En het is belangrijk dat julle moet deel vorm van hierdie gemeente. Daar is vir elke een van julle 'n plekkie. Ons het die herorganisasie gedoen. As jy 'n belangstelling het, is daar vir jou 'n plekkie in hierdie gemeente se struktuur. Word deel daarvan. Kom eet saam gemeente. As daar gemeente etes is, kom eet. Ons het ou, julle sien vir ou Gert Broekman saam met my gewees. Hy het maar altyd alleen gebly. Maar ou Gert het geweet as daar gemeente etes is, dan kom eet hy. Die tannie sal vir hom sorg. En die tannies het vir hom gesorg. So, of jy nou kan jou slaai bring, of jou vleis bring, of jou bord gereg bring om te kom gemeente eet, maak nie saak nie, kom. Daar sal kos wees. So, julle word allemaal uitgenooi om deel te word van hierdie gemeente. Maak een, ek wil ook nie in Engels gebruik nie, maak een doelgerigte effort. Verbintenis tot hierdie gemeente. En word deel, en groei saam met ons in hierdie gemeente. Dankie julle. Goed, ons gaan nou vir Dominee Skalk luister, maar ek weet nie, ja, ons kan dalk nou of na dit gou-gou, as daar vrae is en julle dalk nog ietsie wil weet by van die mense wat die spore voor julle geloop het, dan kan julle vra, maar ek hoop julle deel iets van 'n opgewondenheid en dat julle regtig sien hoekom dit belangrik is en wat die langtermyn gevolge van hierdie verbintenisse ook gaan wees. So, Dominee Skalk in sy afwesigheid, baie geluk, baie seën vir 'n besondere jaar, en julle sal hoor, ek dink Dominee Skalk is een van die dominees in die kerkverband wat baie besondere werk doen, baie besondere gawes gekry het, maar geslyp hier by Asia. So, kom ons luister na Dominee Skalk. As hy, het ons iemand wat vir ons kan tolk met lip lees? Ons gaan vir Dominee Skalk net weer laat begin. So is geen net vir Henry kans om die klank in die goeters ook daar by te hê. Ek kan net, terwyl hulle besig is om die klank goeters reg te maak, ons bestuurslede, ouens, as ons bid vir mense in die gemeente, dan denk ek is het belangrik dat julle ook as Asia's lede vir die Asia's bestuur bid. Ou dink, die programmetjies gebeur sommer maar net so, dit word so uit die mou uit geskit. Ek het nou dag vir die teologiese studente gesê by die akademie, hoe makliker 'n ding lyk om te doen, hoe moeiliker is het waarskynlik om het gedoen te kry. En as die Asia's bestuur dinge vir julle maklik laat lyk, besef wat daar ingesit word. Ja, en wanneer het verkiesing tyd is of wat ook al, jy weet, wees beskikbaar. Nou word gevorm en nou word toegerus. En ek dink is so 'n bietjie 'n ander type manier en 'n bietjie 'n ander druk. Lekker om saam met julle. Is lekker om vir Dominee Skalk ook hier te hê. So, dis bietjie 'n ander tipe van druk, maar wanneer het bestuurstyd is gaan dien op die bestuur en gee jouself ook daar. So, welkom Dominee Skalk, ons luister na jou. Lekker om saam met julle te kan kuier en ek wil net begin om te sê, jammer dat ek nie vanaand in persoon daar by julle kan wees om saam met julle te kuier nie, maar Dominee Atti het besluit, ons moet maar die tegnologie inspan, sodat ek daarom nog steeds bykie een bijdrage kan lever en bykie met julle kan gesels. Soos ek nou verstaan, moet ek bykie vir julle vertel hoe ek Asia's beleef het as student en wat ons gedoen het en so aan, so dat ons bykie by mekaar kan leer. So ja, ek gaan vanavond dit probeer doen en bykie met julle saamkeer en bykie vir julle vertel hoe ek het beleef het. Nou, die meeste van julle wat by Asia's ingeskakel is, het waarschijnlijk een eerstejaarskamp bygewoon. En ek vermoed dit was julle eerste kontak gewees met Asia's. Ek het nie daai voorreg gehad nie. Ek het daar uit die Suid-Vrystaat uitgekom en my pa het gesê, as hy Pretoria toe ry, dan ry hy net een keer Pretoria toe. Hy ry nie meer as een keer nie.
So toe ons gekom het, het ons met ons 2.4 Toyota bakkie gekom, volgelaai met my karige besittingkies, om as eerstejaarsstudent in die jeugdhuis te kom, my plekkie inneem. So my eerste contact met Asjas was nie soos wat julle die voorreg gehad het om by eerstejaarskamp te gehad het nie. Ek weet by eerstejaarskamp die lekkere ding is, dan leer mens mekaar eintlik klaar baie goed ken, omdat jy vir 'n hele paar dae in mekaar se geselskap is, maar ek het nie daai voorreg gehad nie. Ek het die sondag aand voordat die teologiese skool begin het ek Pretoria Oos toe gegaan saam met die studente wat in die jeugdhuis te gebly het. En toe ek by Pretoria Oos afklim die aand vir die erediens, toe staan daar reeds 'n groep asjassers by mekaar en kuier. En dit was natuurlik die klomp wat by die eerstejaarskamp was. En ek het vir myself gedink toe ek so nader stap, right, dit gaan seker nie so maklik wees om nou by hierdie groep in te kom nie, want ek het nie die voorreg gehad om nou saam met hulle te kuier nie. Hulle ken mekaar, hulle is reeds op 'n ander vlak met mekaar as wat ek met hulle is. Maar terwyl ek so aangestap kom, kom daar een ou uit die groep uit na my toe aangestap en hy kom groet my en hy stel homself voor en hy sê welkom, kom word deel van ons en tot vandag toe is dit my beste vriend. So Asjas is 'n plek waar ek dink 'n mens lewenslange vriende maak, want dis vriende wat jy nie net op 'n horisontale vlak mee 'n verbintenis het nie, maar dis vriende wat met jou ook 'n vertikale verbintenis het met jou Hemelse Vader en wat jou vorm op meer as een manier. Jy weet, hierdie vriend van my is nie 'n teologiese student nie, dis 'n boer. En as ek en hy by mekaar is, ons moet seker hierdie uitsny. Dan is ons so goed vir mekaar, of hy is goed vir my. Hy is nog altyd iemand met wie ek kon gesels, en iemand met wie ek my geestelike lewe kon deel, en iemand wat vir my 'n mentor was. Maar nou ja. So, vriendskappe is gesmee by Asjas en is lewenslange vriendskappe, en ek dink dit is vir 'n mens baie goed. Dit was, Asjas was vir my 'n plek gewees van geestelike groei, waar ek regtig gevoel het, ek verdieping in my geestelike lewe beleef het. En oor meer as een rede, ek dink in die beginjare van my studies as teologiese student, het Asjas dalk en die vriende wat ek daar gehad het, die vriende in Christus wat ou daar gehad het, in 'n sekere sin 'n groter impak op my lewe gehad as die eerste klompe jaar op teologiese skool. Ek dink ek het meer geleer van die Here op Asjas as wat ek by die teologiese skool geleer het. Dit het my so gevorm en die rede daarvoor was dat daar was 'n goeie balans gewees, jy weet, tussen senior ouens en jonger ouens wat betrokke was. En so dit was ook nie net altyd dominees byvoorbeeld wat leiding geneem het en so nie. Die teologiese studente, die senior teologiese studente was baie betrokke gewees by Asjas. Hulle was ook grootliks op die bestuur gewees en hulle het leiding geneem, en dit was vir hulle goeie oefening gewees in 'n sekere sin vir wanneer hulle ook in die bediening ingaan. In daai tyd, ek was bevoorreg dat iemand soos professor Gerard Smit was een van die seniors gewees in die tyd toe ek in Asjas ingekom het, en dominee Karel Vermaak wat nou by die Bybelgenootskap is. En hulle het baie van die temas en die goede op sonde aande hanteer. Temas wat eintlik baie keer 'n verdieping was op 'n mense belydenisklas jaar in die werk wat jy daar gedoen het, en hulle het 'n bietjie meer ingegaan op dinge wat jy dalk nog nie so goed verstaan het nie. En sekere temas is weer 'n keer hanteer en weer 'n keer hanteer, en so het ons gegroei en so het ons saam, ons het geleentheid gehad om baie vrae te vra, en ouens het deelgeneem en ouens het hulle opinies gegee, en daar was nie, mense was nie skaam gewees om te sê wat in hulle harte leef nie, en die vrae te vra wat hulle vra nie, maar daar was altyd ouens gewees wat vir ons op die ou einde kon saamvat en sê, maar kom ons gee rigting hieraan, kom ons kry leiding. So daar was nogal iets gewees, en ek dink vir my as predikant vandag
het dit baie gevorm in termen van de ouse verantwoordelijkheidssin ook, en jou, en dit het jou gehelp om jou plek in die gemeente ook te vinden. Want als je als een student komt, dan is jij student. Je weet, je het helemaal een andere mentaliteit. Je denkt anders dan als een gewone mens, want je is eigenlijk maar niet een gewone mens als je student is. Je is een of ander ding. Vreemde karakter. En een mens probeer so snaaks dink en anders te dink oor alles, dat jy selfs oor jou plek in die kerk ook anders te dink, maar een mens se plek in die kerk het nog nooit anders te gelyk as wat het deur al die eeuwe gelyk het in Christus se kerk nie. Al verskil is een mens met jou plek vind in die kerk, en as jy dit gehelp om vir ons ook te laat verstaan, maar hoe lyk Christus se kerk? Hoe lyk die struktuur van die kerk? Waar pas ek in? Wat is my verantwoordelikhede? So, baie van ons jong ouens in ons tyd het ons bijvoorbeeld ook studenten wijke gehad, want daar was groot hoeveelhede studenten wat op tikkies kom studeer het, en dan to studenten diakens en vooral studenten ouderlinge gehad, en dit was die theologische studenten wat dan studenten ouderlinge was. So, jy is 20, 21, dan is jy ouderling in die kerk, wat natuurlijk sy eie uitdagings gehad het, maar wat ook bepaalde verantwoordelikhede meegebring het. Jy weet, mense is baie keer so geneig as jy deel is van een groep soos Asjas, dat jy, en wel nie net Asjas nie, eindelijk maar oor die algemeen is het een tendens vandag in die kerk, dat mense wil deel wees van iets soos Asjas of die kerk, maar hulle beweegrede is, wat kan Asjas vir my bied? Wat kan die kerk vir my gee? Wat is vir my in hierdie hele ding in? So, wat kan ek kry? Terwyl dit eindelijk baie meer ding is van, wat kan ek gee? Hoe kan ek om diensbaar wees? Hoe kan ek om sit aan die voete van die Here Jesus en hier kom leer en kom groei? So, ek dink as een mens oor Asjas dink, moet jy baie seker maak wat is jou motief, hoekom is jy hier? Wat kom doen jy hier? Wat kom soek jy hier? Wat dink jy is die belangrikste ding wat Asjas vir jou moet doen, as ons dan nou moet op daardie terrein beweeg en sê, want ek dink daar is twee goed wat altyd 'n rol speel, en die een is, wat wil ek hê? Maar die ander ding is ook, wat het ek nodig? En daardie twee goed moet altyd in balans wees. As baie goed wat die student wil hê, wat lekker is, wat avontuurlustig is, en wat sommer net, soos jy sal sê, sommer net fun is om te doen. Maar baie keer het die mens ook nodig om daai goede te kry en te hoor, en van te leer, wat jy regtig nodig het, dit wat jou kan toerus, dit wat jou kan opbou, dit wat jou kan vorm, dit wat jou kan gereed maak om jou standplek volwaardig in die lewe in te neem, sonder om skaam te wees vir wie jy is, en vir wat jy glo. So, dit het ons bietjie verantwoordelikheid geleer, want ons, ek glo julle het ook nog waarskynlik 'n bestuur vir Asjas, en op die bestuur, as jy gekies is op die bestuur, dan ewe skielik, dan het 'n ander verantwoordelikheid op jou skouers kom rus. Jy was verantwoordelik om die programme te reël, jy was verantwoordelik om skakeling te hê met die kerkraad, en seker te maak dat jy toestemming kry, byvoorbeeld vir sprekers, dat daar goeie kontak was in terme van finansies, as ons kampe gereël het, want ons het maar baie keer die geld nie so mooi hanteer, soos wat dit moes hanteer gewees het nie, so dit het ou bietjie geleer van rentmeesterskap en sovoorts, dan is nie jou geld nie, dis die Here se geld, en dit, dan moet met verantwoordelikheid daarmee gewerk word. So, in daai sin het dit ons baie voorberei om verantwoordelikheid te neem. Wat is die goed wat ons gedoen het? Ons het baie goed gedoen. Ek dink, in 'n sekere sin, rig julle nog, as jy op baie op dieselfde manier in, in terme van julle weeklikse programme, ek verstaan, daar is nog bybelstudies, en daar is sondagaand programme, waar al meer op themas gefokus word, en sprekers gereël word, wat aktuele onderwerpe met julle kom bespreek. Dit het ons natuurlijk baie gedoen, aktuele onderwerpe. Ons het so nou en dan het ons bietjie sangaande gehad, waar ons nie noodwendig het thema bespreek het nie, maar net lekker saam gesing het, jy weet, en ons het baie keer hospitale gaan besoek. Baie van die lidmate wat in die hospitaal was, dan ons gegaan as Asjas, en ons het sommer net vir hulle gaan kuier in die hospitaal met besoektyd, en nie net vir hulle nie, sommer vir ander mense in die hospitaal ook. En vat sommer 'n klompie smarties of so iets saam, en deel vir almal 'n smartieboksie uit met 'n bybelversie op of iets in die lyn. Kuier net bietjie by mense. En ons het vir hulle gesing in die hospitale, en julle sal nie glo wat sy effek het dit gehad. Dit is nogal iets wat my bybly, eintlik van Asjas, as ek so daaraan dink, daai interaksie wat ons bietjie met mense na buite toe gehad het. Ons het natuurlik die kampe gedoen, ons het strandienskampe gedoen,
Daar was kinders van die ligkamp geweest, waar ons Asjas baie sterk bij betrokken was, bybelstudie geweest, wat ons op een wekelijkse basis gedoen het, en die mense het maar gegaan wanneer jy kon, nie almal kon altijd het bywoon nie. En dan het ons ook iets gedoen soos campus uitreiken. Dit was een beetje uitdagend geweest. En ik moet sê, dit was zeker een van die goed wat ik die meeste gevrees het. Waar ons op Tikkiese campus bij elkaar gekomen het eenmaal een week, en dan het ons twee uitgegaan op die campus, en dan het jy soos een regte Jehova getuie gevoel, wanneer jy naar mensen toe aanstappen met hulle aan gesels, en jy het normaal altijd daai ou wat so op sy eie gesit het, of twee bij elkaar gesit het, bykie gaan uitzoeken, en dan by hulle gaan sit en gesê, maar kan ik met jou bykie gesels oor Christenskap? En ja, ek weet dat die Heere werk op maniere wat ons nie altyd verstaan nie. Het was voor mij een groot leerskool geweest, want even skielik is jy geconfronteer. Jy word so in een kokon groot, in een conservatieve omgeving, dat jy nie beseft dat as mense met geweldige klomp vrae daar buitenkant, oor die Bijbel, oor godsdienst, oor God, oor hulle self, wat mense wat sukkel met hulle identiteit en wat het op ander plekke soek, buitenkant Christus. En dit is die goed wat ons gedoen het by Asjas, en wat ek dink vir ons een goeie leerskool was. En ek hoop, julle kry ook iets daarvan, want een mens kan baie keer so na binnen gerig wees, en al wat jy doen is, jy leer net, en jy word net opgebouw, maar jy kry nie kans om daai goed bietjie prakties te gaan uitleef nie. En goed soos een stranddienskamp, waar ons huisbesoeke gaan doen het, by die karavaanparke, of kinders van die ligkampe, waar jy met kinders betrokken geraak het, wat uit hagelike omstandighede uitgekom het, en hierdie kampus uitreik het, vir ons geleenthede gebied, selfs die hospitaalbesoeke, om te kan getuig, en met mense interaksie te hê oor ons geloof, en op 'n ander vlak Christen te wees, as om net op hierdie intellektuele vlak heeltyd bezig te wees met Christenskap. Laaste dingetjie wat ek miskien wil noem, is oor sosiale aktiwiteite. Ek dink mense baie keer die idee dat een van Asjas se belangrikste take is, hulle moet sorg dat daar sosiale aktiwiteite vir studente is. Nou, ek dink daar 'n sekere aspek daarvan wat so is, en as ek terugdink aan Asjas in my tyd, dan is daar baie moeite gedoen om so nou en dan een sosiale geleentheid te reël. Maar eintlik is dit nie die goed wat ek van Asjas onthou nie. Eintlik het Asjas as 'n formele liggaam baie min sosiale aksies gereël. Daar was so nou en dan 'n meer sosiale program gewees waarin ons sommer net lekker saam met mekaar kon kuier, maar die sosiale dinge het eintlik baie meer informeel gebeur. Maar die ouens met wie jy gesocialiseer het, was altyd die Asjassers gewees. So ons het gaan dans. Ons het sondaande, nadat ons Asjas by die kerk gehad het, by iemand se huis byvoorbeeld, gaan sit en koffie drink tot 12 uur in die aand nog. En saam met mekaar net gekuier. Ons het klomp lekker goed gedoen, as daar sosiale geleenthede was by die universiteit of so, dan ons het gaan bywoon, maar nie noodwendig op 'n formele manier as Asjas nie, maar wel as het klomp Asjas is, wat vriende is. So, ek het nooit gevoel Asjas is verantwoordelik om my sosiale program te reël nie. Ek het my eie sosiale program gereël, en my vriende het saam met my sosiale program gereël, en my vriende was maar net altyd Asjas is gewees. So ek dink daar was hierdie onderskeid gewees, tussen die twee, want Asjas vir my se hoofdoel was eintlik 'n geestelike funksie gewees, en een mens moet dit nooit uit die oog uit hou nie. Ek dink nie Asjas was ooit daar om jou te entertain nie. Asjas was daar om jou te vorm. So ek hoop julle geniet Asjas, en ek hoop dat julle iets hiervan sal vat en op dit sal voortbou, want ek dink vir ons kerk is het so belangrik dat julle ook op hierdie manier gevorm sal word, dat julle mekaar sal vorm, en dat julle ook goeie mentors sal kry. Nie net in die teologiese studente wat by julle betrokke is, of die predikante of die ouderlinge nie, maar ook in mekaar. Dat jylle ook een vriend sal maak soos wat ek gemaak het. Of een vriendin, of dalk, soos wat met baie van ons gebeur het, dalk jou man of jou vrou in die Asjas groep sal ontmoet. Baie seën vir julle, en ek hoop dat die Here regtig Asjas net van krag tot krag sal vat. Lekker om saam met julle te kan kuier, en ek wil... Kalk.
Julle kan vraag vraag. Ek sal die makkelijkste vraag vraag antwoord en dan oom Hendrik en dan oom Pieter en die moeilike stuur ons vir Dominee Skalk. Iets wat julle wil weet. So met ook net van interessantheid. Oom Pieter en oom Hendrik en Dominee Skalk het nou gepraat van stranddienste. En die vraag kan dalk wees, hoekom doen ons nie meer stranddienste nie? Paar antwoorde. Die ene is, dis ongelooflik duur. En as een mens die belegging moet meet teenoor die waarde wat een mens uiteindelik daarin kry, dan sê ek, een stranddienst was ook in een sekere tydvak, was dit een manier gewees om uit te reik, en ek dink die tyd is voorbij. Ek dink nie ons het geld om op die manier wys te gaan spandeer nie. So my net vir interessantheid, 3-4 jaar gelede het Papias het hulle een stranddienst gehad en ek dink dit het hulle iets soos tussen 80 en 100.000 rand gekos. Net om julle idee te gee van wat se geld ons praat. En die ding van een stranddienst, jy gaan nou uit en jy sien mense in een karavaanpark en wat ook al en gaan doen huisbesoek by hulle en jy sien hulle in jou leven nooit weer nie. Vraag vir myself, hoe effectief is die evangelisatie? Stranddienste was eerste gewees en toe het kinders van die lig gekom. Een kinders van die lig kamp kos ook om hem by 80 na 100.000 rand toe om aan te bied afhangende van hoeveel kinders daar is. Maar dis kinders met wie ons maandeliks contact het en ons kan opvolg. En hierdie afgelope jaar en een bykie, of hierdie afgelope jaar, die jaar terug, is die opvolge ook so gestruktureer dat ons met gesinne contact maak, dat ons ook met ouers by kinders van die lig kan contact maak, wat ek dink nie vroeger daar was nie. So ons voetspoor van die contact het verbreed en ons het navolg en vir daar die gemeente hoop ek dat daar ook mense gaan wees wat uiteindelik vir hulle by hulle gemeente gaan toegevoeg word. Het is ons een groot kamp, een December kamp hou en het kost 100.000 rand en ons hou een Maart maand kamp en het kost 60.000 rand. Is dit eintlik uit die gemeente en uit die geledere uit, is dit een belegging van 160.000 rand in een jaar, wat nie klein geld is nie. Waaroor ons rekenskap moet gee. So, as iemand ernstig voel oor stranddienste, gaan julle baie goeie argumente moet hê om te oortuig van hoekom dit meer suksesvol of meer waarde toevoeg as iets soos kinders van die lig. En persoonlik voel ek, kom ons spandeer ons belegging, ons tyd, ons aandag by kinders van die lig, waar ons betrokke is by mense en kan opvolg en het nie vreemdelinge is nie. Dit kan makkelijk wees dat stranddienst is verseker baie lekker vir die ouwens wat daar is. Maar is een duur belegging waar oor een mens rekenskap en rentmeesterskap moet gee. Dean Lou? Dan chop hy ook maar af.
Ek stem saam. Daarvoor moet ons meer mense wees en meer betrokke kry. En as dit groei daarna toe, dan kan 'n ou daarna kom, maar julle sal nog steeds my moet oortuig dat 'n ou met opvolg, dat jy groter effek gaan hê met die belegging wat 'n ou maak. Maar dink so lank aan die argumente en sluip maar daaraan. Magteluit en Piet. Ja, die netwerk is ook belangrik. Dit is belangrik dat ons saam met Papias dinge doen en dit gaan by Majuba gaan ons mekaar daar kry. So doen moeite om saam met die potstudente te werk en hulle te leer ken en van ander plekke. Piet? Dirkie? Oom Pieter wil iets sê en oom Hendrik en dan tannie Mariana. En dan gaan ons vir die bestuur die geleentheid gee om die afkondigings net te doen vir die week wat voor lê. Dankie. Atheus het nogals 'n baie interessante boek geskryf. Die ou se naam is Rietstake en hy het statisties gaan kyk hoe het die Christelike kerk oor die eerste paar eeue gegroei. Want as mens bietjie daaroor gaan dink, is dit fenomenaal. Daar was 'n paar klein kerkies rondom die apostelse tyd en dit het tot aan die tyd van Calvin en die reformatie gegroei dat het basis die hele bekende wereld oorheers het, wil mense sê. En hy het nou nogals toe nou gaan kyk hoe het mense dit gedoen, want daar moet toch een manier wees hoe dit gebeur. Nou hy het bevind deur vriende te maak het die Christendom uitgebrei. En een van ons van hierdie gemeente se lidmate het bietjie gaan dit toe statistisch verwerk en kyk hoeveel vriende moet jy maak en na Christus lei oor hoe lang tydperk om die groei te hê wat jy gehad het vanaf die begin tot en met reformatie. Nou, hoe dan dink jy, hoeveel vriende moet jy maak oor hoe lang tydperk? Ek sal vir julle sê, want dit is eintlik iets baie, baie interessants en as mens daarna kyk, dan maak dit vir mens te duidelik dat het nie so moeilik is om die Christelike kerk te laat uitbrei nie. Elkeen van ons moet elke 21 jaar iemand kerk toe bring. Nou, dit is die tempo waar het in die kerk gegroei het. As jy elke 21 jaar een vriend maak en om lei kerk toe, of na Christus toe dan lei, maar saambring kerk toe en uiteindelik laat hy aan die kerk behoor, dit is hoe vinnig die Christendom gegroei het en hoe hy so fenomenaal uitgebrei het. Nou, al hoekom ek dit verder wil noem is, dus mens dink altyd, jy moet tonne en tonne mense bereik. Een mens, elke 21 jaar, dan groei die kerk. Dit is iets wat haalbaar is. So, dink maar regtig bietjie daaroor. Die manier om, na my mening, sendingwerk te doen, evangelisasiewerk te doen, ek skiet nie stranddienste af nie, ek skiet nie kinders van die lig af nie, maar die wesentlike beste manier is in die omgeving waar jy bly, as jy nou byvoorbeeld nou in 'n kompleks bly, dan kry jy die buurman, maak vriende met hom, en binne 21 jaar sorg jy net dat hy by die kerk kom. Julle lag nou lekker, maar dit is die werklikheid van die tempo waarteen gegroei is, en dan raak het baie haalbaar. Want is nie vir ons moeilik om oor 21 jaar iemand te leer ken en om 'n vriend te maak nie. Mense, vertrou vriende. As jy, en die ander ding wat ek daardeur wil sê is, ons moet nie net Christen vriende met ander woorde hê nie. Die ou wat langs my bly, wat nie aan die Here behoort nie, moet ek bevriend en om uiteindelik deur my hele lewenswandel oortuig dat hy ook daarby wil uitkom. Nou goed, ek skiet nou glad nie hier so iets soos die uitverkiesing ensovoorts af nie, en ek wil nie dit sê, dit is nie hoe die Here werk nie, want dit is verseker hoe die Here werk. Elkeen van ons weet toch, die Here het voor die grondlegging van die aarde al gekies wie sy kinders is. Maar ons moet toch ook iets doen om die mense uiteindelik in die kerk te kry en by Christus te kry, want
Die Here gebruik mense uiteindelik om sy koninkryk uit te brei. So jylle moet my verskoon. Ek wil, dit is nie eindig wat ek wou sê nie, maar ek wil net gauw by oom Pieter aansluit. Dit is so, God het uitverkies, hy het besluit wie is die mense wat hy tot geloof gaan bring, maar hy werk deur mense en ons moet getuig. En as ons nie getuig nie, is ons ongehoorsaam aan God. En ja, mens moet Christenvriende hê, dit is belangrik, maar soos oom Pieter gesê het, ons moet nie so net in 'n kringetjie van Christene wees, dat ons nie ook na buite getuig nie. En as jy self nog nie lank 'n Christen is nie, en jy is nog, soos die beeld wat die Bybel ook gebruik, 'n baba Christen, dan is dit miskien nie 'n goeie idee om jouself bloot te stel aan 'n nie Christen nie, maar as jy self al nie meer 'n baba Christen is nie, en geestelik gegroei het, dan is het deel van jou werk. Goed, wat ek wil sê is, wat baie duidelik uitgekom het by al die sprekers, en ek is so dankbaar, hulle het my nie gevra om te praat nie, ek sou nie geweet het wat om te sê nie, maar nou kan ek daarop so ietsie by sit, is dat God is sentraal, dit gaan oor hom, die hele doel van elke Christense lewe, van elke kerk, van elke aksie van elke kerk is God se eer. Maar wat gebeur by Asjas, alhoewel dit nie is waaroor dit gaan nie, alhoewel dit nie die rede is hoekom Asjas bestaan nie, is die vriende maak. En nou, soos die van julle wat nou al 'n rukkie by Asjas is, sal weet, ons kuier redelik gereeld die laaste tyd by die Petser se huis. En ek en Tannie Gerda het al gestaan en kyk na hoe julle kuier en hoe julle dit geniet. En ek het net besef dat deel van jonk wees, ek weet nie, toe ek 'n tiener en so bietjie ouer as 'n tiener was, het ons gepraat van social. Ek weet nie of julle nog so praat nie. Maar dat mens wil kuier met ander jong mense. En daar's niks meer verkeerd nie. Maar gaan kyk nou na die kuierplekke wat daar tot ons beskikking is, dis plekke waar 'n Christen nie regtig iets verloor het nie. Dis regtig nie plekke waar Christene behoort uit te hang, die meeste van hulle. Maar nou kom jy by Asjas, wat 'n plek is wat 'n Christen regtig maar mag wees. Dis nie een of ander ongure plek nie. Die doel is nie social nie, die doel is God se eer. Maar nou maak jy jou vriende. Nou het jy jou geleentheid om sosiaal te verkeer, om te kuier saam met ander jong mense. Dat ek en Tannie Gerda gestaan het en vir julle gekyk het en gedink het, julle het in mekaar so 'n heerlike, lekker vriendekring. Ek wonder, die mense wat nou die nuwe eerstejaars is en wat nou al so bietjie langer by Asjas is, het julle behoefte om by nachtklubs uit te hang? Of doen Asjas dit vir julle? Dit lyk vir my asof Asjas dit vir julle doen, en asof julle nie regtig lus het, die behoefte het, om daardie normale deel van jong wees, daardie normale behoefte van 'n jong mens, waarmee daar niks verkeerd is nie, om het op 'n skeefgetrekte manier te gaan bevredig nie. So, hoewel, dit is so, 'n jong man wat, hy was te skaam om vir my besonderhede te gee, hy het op 'n, ek weet nie op watter stadium van sy lewe 'n Christen geword. Hy het net vir my gesê, Engelssprekende jongman, I was very naughty. En hy was te skaam om op besonderhede in te gaan en vir my in meer besonderhede te vertel hoe sy lewe gelyk het, voor hy 'n Christen geword het. En hy het vir my gesê, by die kerk moet het gaan oor God en oor sy woord. En dit moet nie gaan oor om dit lekker te maak en om te social nie, want dit kan nie, kan mense in die wêreld ook kry, die wêreld doen dit beter. So as jy by die kerk gaan oor God en oor sy woord, die spin-off
ek hou ook nie van Engelse woorde nie, maar ek kan nou nie skielik dink hoe om dit in Afrikaans te sê nie. Die spin-off is dan dat die aksie groei en dat jy vriende kry wat nie 'n slegte invloed op jou het nie, wat juis 'n goeie invloed op jou het en saam met wie jy wat jou vriendekring word en ja, hoor jy ek die hoeveelheid Asjas huwelike, nê. Dit is regtig 'n goeie plek om jou lewensmaatjie ook te ontmoet, want dan weet jy ook jy raak nie verlief, jy weet die soort van gemengde huwelik wat God verbied is 'n huwelik tussen 'n Christen en 'n nie-Christen. So moenie eers gaan verlief raak op 'n nie-Christen nie, want jy mag nie met daai persoon trou nie. God verbied dit. So sorg dat jy baie beweeg in die geselskap van ander Christen jongmense en Asjas maak dit eintlik vir jou maklik. Dit hoef nie Asjas te wees nie, maar Asjas maak dit maklik.